Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons Oordenking tyd saam. Ons verpersoonlik die verhale en die woorde van Jesus. En ons is besig met die vrou wat in hoofspel gevang is en waar haar veroordelaars sal wil gooi met klippe en Jesus sê dat hy wat sonder sonde is die eerste klip gooi. Kom ons lees verder. Johannes 8 vers 10, hy sê, toe Jesus weer Oordenking kom, het hy vir haar gesê, vrou, waar is hulle heen? Het niemand jou veroordeel nie. Hierdie is daai vryheid wat plaasvind. Vrou, waar sal jy net? Niemand jou veroordeel nie. Ek dink dis van die mooiste woorde wat ek en jy moet hoor in ons lewens. Niemand kan jou veroordeel nie. Ja, baie keer voel het vir ons, mense veroordeel ons, maar eintlik het hulle geen gesag oor ons nie. Hulle bepaal nie ons lot nie. Hulle bepaal nie ons straf nie. Hulle bepaal nie wie en wat ons word nie. Ja, ons dink dalk so. Ons dink 'n maatskappy het my ontslaan, of ek is gedisciplinêr, of 'n hof het 'n bevel oor my lewe gemaak. Niemand bepaal jou lot nie. God bepaal dit. God besluit die paadjie van jou lewe. Ja, mense word dalk gebruik in die proses, maar dis net God wat kan besluit die pad wat jy stap. Dis net God wat besluit die tug wat jou toekom, of die straf, of die roete wat hy gaan met jou lewe. So, Jesus sê, hulle het jou nie veroordeel nie. En die volgende dag gaan ons sien, ek veroordeel jou ook nie. Maar kom ons sê eers dankie, dat ons lot in God se hande is in ons lewens en nie in ander mense se hande nie. Hemelse Vader, dankie dat U ons toekoms bepaal. Here, dankie dat ons lot, ons einde is in U hande. Here, dankie dat geen mens beheer oor my het nie, maar dat U beheer het, U besluit, U rig die paaie. Here, en daarom gee ek nou met volle vertroue my lewe in U hande en sê, laat U wil geskied. Dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Stuur vir ons jou story na info@als.org.za en indien jy ons financieel wil ondersteun, om hierdie bediening op die lig te hou, kan jy na ons webtuiste gaan, of jy kan vir ons 'n SMS stuur na 49724 en so 'n R30 bydra maak, om hierdie bediening aan die gang te hou.